Wat gaan jy en jou span doen met die 1 miljoen rand kapitaalbelegging? Welkom by julle eerste uitdaging. Dit is vinniger as jy dink. Tot meer afleweringe doen. Dit is interessant om te sien hoe hulle saamwerk. So, daai is 'n sterkheid. So ons is bereid om 'n ROI van 50% te gee. Dit is definitief een van die moeilikste dinge om te doen. Soek julle 'n tip. Ja. So ons het ons wenner. Kyk saam. Elke woensdag aand om 7:30. Moet dit nie misloop nie.